Môre sê Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is uit Openbaring 4 vers 5 en daar het weerligte en donderslae en stemme uit die troon uitgegaan en die sewe vuurfakkels wat die sewe geeste van God is, het voor die troon gebrand. En as Paulus dit moes kon probeer beskryf het, kon hy dit nie gedoen het nie. Nou ons sing baie graag oor goed as ons bly is, nie waar nie. Iewerste sal daar 'n deentjie uit ons uitgeneerie word. Ek kan my altyd verluister na mense wat plekke skoon vee of mop. Het jy al opgelet hoe baie keer hulle 'n liedjie sal neerie? 'n Mosselbaai is daar so 'n vrou wat karre oppas. Jy sal in jou lewe nie sê dit is haar werk nie. Met soveel passie pas sy daardie karre op. Altyd 'n geselsie, altyd 'n laggie, altyd 'n liedjie, altyd iets. En weet jy wat kry sy? Sy kry net 'n tip. Sy het nie eers 'n versekering dat sy 'n salarischeck kan trek nie. Kyk maar na die sport wat tans aan die gang is. Paviljoene dreun na verskillende lande se volksliedere. Daar word gesing en ook as daar punte aangebied word, word daar ook gesing. Van dit is my lyfie, wat ook al. Liedere uit die 80s uit ook, Sweet Caroline, soms wat hulle sing. En so sing ons ook in die kerk, en ek het hoeveel keer al gesien met praise and worship, hoe mense se gees gelig word. Maar ons sing nie altyd nie, en ons maar net besef hoeveel sing vir ons kan doen. As ons maar net bietjie meer kan kyk na wat rondom God se troon aangaan, daardie weerligte, daardie stem, en dan kan ons weet hoeveel te meer kan ons nie sing oor hom wat op die troon sit. Die troon is nie leeg nie, daar sit een en sy naam is God en Jesus aan sy regterhand. Gaan lees hoeveel in Openbaring van lofliedere gepraat word, wat in die skare van die wolk van getuienisse opgaan, oor Jesus se reddingsdade. En dan sal jy ook hoor dat elke volk, stam, taal en nasie hom loof. Geloof laat mense ook sing. Genade laat jou lofliedere sing. Dit maak jou dankbaar, oneindig dankbaar. Niks kan jou van God se liefde skei of sy liefde vir jou verander nie. God het alles vir jou gedoen, genade op genade. Jy kan dit maar glo en jy kan sing en sing en sing. Amazing Grace. Hoeveel keer het jy dit nie al gesing nie? Hoe groot God se genade vir jou is. Daardie genade, dat ons sy bloed vanoggend weer kan drink. Die bloed van Jesus wat vir ons gestort is. Amazing Grace. Daardie, ek was verlore en ek is gevind. Ek was blind, hy het my kom genees, dat ek kan sien, deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Dan moet ek juig, my redder en my God, hoe groot is U.